Bonjour, Sava. Dit is donderdag aand en dit beteken natuurlik ons op die Losgemaal en ons praat rugby. Lekker hier in die middel van die wêreldbeker is seker omtrent wat ons nou kan sê definitief in terme van die hoeveelheid wedstryde gespeel. Daar's natuurlik 'n hele klompie weke oor en lekker aksie wat wag, maar gelukkig hoef julle nie net na my te luister nie. Angus, goeienaand, gaan met jou my maat? Hey, naandse ein. Besig. Baie besig op die oomblik. My kan nie kla nie, die wêreldbeker hou my ook op my tone. Baie kommentaarwerk om te doen. Baie meer analise persoonlike goed. So ja, ons is aan die gang, maar kan nie kla nie, maat. Kan baie goed. Yes, ek sien die man sprei sy vlerke. Hy word nou al self geïnterview en hy doen commentary, so dit lyk my spreading your wings, né? Ja, not just my wings, né? Also my arms. Daar's hy, great stuff. En nog 'n man wat homself besig hou met allerlei dinge is ene meneer Braam van Straat en Braam, baie welkom by die show vanaand en net vinnig voordat jy wegspreek ook baie geluk met jou verjaarsdag. Baie dankie Hein, dankie Angus. Ja, mense word nie, maar ek gaan nie my ouderdom sê nie. Ek dink dit is al onbekend. Maar ja, mense raak jonger nie, maar dit is wonderlik. Ek voel nog 21, so ek soos hulle sê, lewendig en gesond. Braam, ons weet natuurlik jy hou jouself nooit te ver van die rugbyveld af nie en hulle van hom skoppers stel. Net laaste ons op die show was jy ons regtig 'n lekker tegniese les hierso gegee oor al die skopmetodes en dinge, maar sê my, is dit nog steeds waarmee jy hoofsaaklik besig hou of is daar ander dinge wat nou jou aandag vat? Man Hein, ek was baie gelukkig geweest so 18 maande terug. Het ek 'n oproep gekry van 'n vriend van my af en dit sê iemand gaan my bel en toe bel hy my eers 3 weke later. Dit was toe Morney Skuman van Blue Label Telecoms en van toe af 18 maande later hier sit ek vandag. Ek is die Regional General Manager van Blue Label Telecoms in die Vrystaat en Noord-Kaap. So ek sê altyd op 52 het ek my meestersgraad kom doen in telekommunikasie. Dit is nogal interessant, maar baie ja, ek geniet dit ontsettend. Ek hoop jy kan daai telekommunikasie gebruik om maar julle in Noord-Kaap te diens en dat jy darm nou nie oral self hoef uit te kom nie, want dit kan omtrent 'n rondryery veroorsaak, maar is bly om te hoor dinge gaan goed aan jou kant. Maar daar's natuurlik een wat ons nie vanaf kan wegkom nie, wat ons net so vinnig gaan moet takel en dit is natuurlik wat gebeur het die afgelope naweek. Ek meen dit is ek sien daar's 'n paar ouens wat hier en daar probeer sê maar luister hierso, ons hou nou getriek op ons sleeve en jy weet ons gaan met nog ietsie anders te voor in dag kom en ons wil nie vir almal alles wys nie. Maar die punt van die saak is jy weet ons sou graag vir Ierland wou wen en ons het nie die job gedoen gekry op die naweek nie. Angus, vir jou uit daai wedstryd uit, eerstens miskien kom ons gaan by daai teorie, is dit deel van een of ander meesterplan van nie naby in Erasmus of dinge net nie heeltemal gewerk soos dit moes nie? Ja, en ek dink eerlikwaar met daai intensiteit wat hulle die game mee begin het, hoe die game gespeel was op deur die 80 minute. Ek dink enige Springbokspan of enige Springbok speler wat hy trek gaan sê, man, kom ons gooi 'n game vandag vir rede X, Y, Z nie, want ek dink hulle sou regtig 'n game wou gewen het en hulle het gewys hulle het regtig alles gebring in 'n game. Dit was fisies, dit was intens. Dit was soos 'n finaal gewees op sy eie. En mens kan sien aan die einde van die game die manne was regtig teleurgestel in die resultaat. So ek sal dink die plan was miskien wen vir Ierland. Ons het 'n paar manne teen Tonga en vir die quarterfinals. En nou het dinge dalk 'n bietjie verander. Plan gewys, die spanlys lyk nie so nie. Maar ek dink enigiets sal gaan om 'n game te gooi vir 'n makliker pad vorentoe. Dit was nie een van daai games waar dit kon enige kant toe gegaan het. Dalk 'n penalty wat hoek toe gegaan het van Faf. Maar net 'n paar gemis. 'n knock-on hier, 'n paar breakdowns wat nie ons kant toe gegaan het nie. So dit was een van die games waar die margin was so klein geweest dat dit kon regtig enige kant toe gegaan het. En in die laaste 15-20 minute het die game baie meer na Ierland se kant toe gegaan as ons en so. Ek meen daar was kans, RG het ook 'n break gemaak, maar het opgevolg word die bal verloor en hulle skop die bal vorentoe en strafskop word afgestorm, skram onder die pale, 3 punte vir hulle. Dis 'n 5-point margin, 3 minutes to go. Dit was nie die plan nie. Hulle het gegaan om te gaan druk aan die ander kant. So ek dink regtig nou moet jy rig teen die muur en dan moet hulle uithaal en wys vorentoe. Bram, vir jou, was jy enigstens verbaas geweest met die resultaat in die eerste plek en dan tweedens, waar dink jy het dinge vir ons skeef geloop op die dag? Ja, ek was reg met my resultaat geweest. Ek het gesê as ons nie die bal deur die paal gaan skop, gaan ons met 9 punte verloor. Dit was met 4 of 5.
Ja, dit is ongelukkig so. Ons het baie kansse gehad. Ek hoor Angus praat van intensiteit. Nou intensiteit is deel van my lewe. Ek sê altyd if your intent you have to have an intensity of purpose. En as dit gebeur dan verander jou lewe. En ek dink dis wat die Bokke gedoen het. Die Bokke het Ierland regtig gekarniffel en elke collision in die eerste helfte gewen. Maar ongelukkig het ons misgekorrel met van die tee af. En ek het dit voorspel al 5, 6, 7 weke terug het ek gesien Manie is nie bietjie in die moeilikheid. So dis maar wat 'n geoefende oog kan sien as 'n skopper in die moeilikheid gaan wees oor 'n tydperk en dis maar ek rig nou al ek het geskop vir 30 jaar en ek rig nou al vir omtrent 17 jaar af. So dit is regtig interessant om te sien hoe maklik 'n ou in die moeilikheid kan kom. Dis eintlik baie maklik om reg te maak. Maar ek dink nie almal het daai selfde tegniese kennis nie want soos ek sê ek 17 jaar ondervinding om met skoppertjies te werk met internasionale ouens met jong skoppers met selfs met meisiekinders. So om hulle te kry om die bal reguit en ver te skop is een van my skill set as ek dit so kan stel. Rom vir jou was dit nou maar net 'n geval van 'n paar klein goedjies wat nou net nie op die dag gewerk het nie. Dink jy daar's iets groters omtrent die gameplan of sê jy weet is dit maar as ons skoppe oorgesit het op die dag, miskien 'n jy weet 'n scrum call wat nou nie heeltemal ons kant toe gegaan het nie. Dink jy nie daar's 'n jy weet groot bekommernisse nie of dink jy daar's 'n geval dat ietsie aangepas gaan moet word buite natuurlik die skopwerk wat ons nou oor gaan praat? Nee, Hein, ek is die Bokke is op 'n baie goeie plek. Hulle is baie fisies. Hulle maak dit so. Hulle sit spanne onder ongelooflike druk. Die Groningers gaan daar spanne wees waar die Bokke se verdediging kan ontsluit. Ja, ons het gesien dat Ierland 1 of 2 keer dit reg gekry het, maar die Groningers, die Bokke is 'n baie fikse span. Ek dink hulle is baie goed gekondisioneer, maar ook is hulle 'n baie confident span. Hulle feed van mekaar af. Hulle is dis ongelooflik om te sien hoe hulle spanne net fisies demolish. En ek dink dit is die groot ding. So ek sê die Bokke moes met 10, 15 punte gewen het. Daar was kansse gewees. Die skoppe wat gemis is nie sulke moeilike skoppe nie van 'n erkende skopper verwag mense dat jy ten minste 3 uit die 4 of van die 5 oor kan skop. So ja, dit was teleurstellend geweest soos ek sê ek het vir Ierland gegaan met 9 juis oor die skopprobleem, maar my hart is by die Bokke. Ek was omtrent die enigste op Superbroer geweest. Die res van die manne het my bietjie gekastei, maar ek het voor die tyd ook vir hulle gesê. Ierland by 9 as ons nie 'n skoppe oorskoppie en ek het geweet hierdie probleem van Manie het al in die URC begin en dis 'n probleem wat nooit hanteer is en uitgesorteer is nie. Ja, kyk, ek wil nie eers oor Superbroer praat nie. Ek het heel week vir my vrou sê ek voel net so half Ierland gaan die ding doen, ek gaan dit vat. Toe sê sy jy gaan nie jou gesig by die werk kan wys nie. So los dit maar eerder. So ja, ek het daarso 'n punte gekos. Ek kon opbeweeg het, maar ja. Angus net so vinnig afstap en ons kyk na Ierland self. Jy weet almal het gevoel, ek weet daar was 'n paar ouens op ander forums wat ek gesien het dat hulle skryf so 'n bietjie die ure af en natuurlik met hulle geskiedenis hulle nog nie gewys dat hulle al die pad kan gaan nie, maar jy weet as die wêreld se nommer 1 span vir jou miskien, ek weet nie, is nou moeilik om te sê, maar 'n maklike roete of ten minste 'n roete wat hulle voel hulle sal kan doen om Nieu-Seeland te klop, dan hopelik of 10-1 'n bietjie 'n gemakliker semifinaal en dan nou kyk wie hulle in die finaal kyk, maar van wat jy gesien het daar, is dit 'n span wat jy dink die gereedskap het om al die pad te gaan en hierdie keer nie net 'n kwart eindround te haal nie, maar al die pad trofee toe. Definitief. Ek dink die Ierse span het baie geleer uit die vorige wêreldbeker. Kyk, baie van die manne is nog daar, hulle het deur pyn gegaan, hulle het baie lesse geleer. En dis 'n span wat se sukses ken. Ek meen, verlede jaar het die All Blacks se reeks gewen in Nieu-Seeland in Grand Slam Champions van die 6 nasies. Hulle weet om groot games te wen. En ek dink die goeie ding vir hulle is dat hulle het al teen die Franse gespeel in die 6 nasies in vroeër die jaar. Dus ek genoem het hulle die All Blacks gewen in 'n reeks verlede jaar. So wie ook al hulle kry in die kwartfinaal wat nou lyk na die All Blacks, vir hulle is dit maak nie saakie. Hulle het die mental edge op daai spanne want altyd klaar vir hulle gespeel en gewen in die laaste paar games. So ek dink die pad vorentoe vir hulle is eintlik makliker as vir die Bokke nou. Maar dit bygesê, geskiedenis is 'n snaakse ding. Nommer 1, hy kan homself herhaal of hy kan homself breek. Laaste wêreldbeker, die Springbokke
poolmatch verloor teen die All Blacks, geen span het ooit die Rugby Championship en die Wêreldbeker in 1 jaar gewen of 'n poolmatch verloor en gewen nie. Bokke het die boeke gaan sê, luister, hier is die boek, gooi hom by die venster uit. Gaan doen die job en wen die Wêreldbeker. So in 'n Wêreldbeker maak hy geskiedenis glad die saakie. So ek dink definitief Ierland het die tools, hulle het die player personnel, hulle het die ervaring om groot games te wen en die keer al die pad te gaan. Bram, ons gaan nou natuurlik spesifiek oor ons twee praat, maar het moet seker 'n bietjie 'n riem onder die hart te wees dat jy weet 'n span met 'n definitiewe kardinale 10 redelik goed op dreef is op hierdie stadium en so ek sê ek dink redelik goeie aanspraakmakers is vir 'n plek in daai finaal. Johnny Sexton vir my is daai tipiese generaal. Hy trek die troutjies en hy weet wanneer om die regte opsies uit te voer of wat lyk soos die regte opsies meeste van die tyd. Maar ja, ek stem 100% met jou saam. Ek ken Johnny Sexton persoonlik goed, so ek het saam met sy broer rugby gespeel by in die UK. En sy broer was ook betrokke by die toe later toe ek begin afrig het by die Kings, was sy broer daar betrokke. So ja, hy's 'n baie goeie speler, baie intelligente speler, baie vaardige speler en ek dink hy speel binne homself. Ek dink hy's ervare binne in daai groep. Daai groep kom al ek dink al 8 jaar. So om terug te kom na Angus se gesprek oor hoe goed hulle is. Hulle is 'n battle-hardened span. So hulle het op verskillende vlakke vir gewys dat hulle baie goed kan kompeteer teen baie goeie spanne, enige plek in die wêreld. Die groot probleem is hulle sukkel om finale te wen. So ons glo dat hulle dalk in die finaal sal kom. As hulle wel in die finaal kom, is dit 'n ander dingetjie. So ons sal maar kyk wat gebeur, maar hulle is op die oomblik op 'n baie goeie plek. Ek dink hulle het 'n baie goeie span wat presies weet hoe hulle wil speel, hoe om druk te verwerk. Ek dink die Bokke het hulle onder baie druk gesit in daai eerste helfte. Hulle daai druk verwerk en op 'n stadium in die wedstryd gaan 1 of 2 goals jou kant toe gaan. Die momentum gaan bietjie swing na jou kant toe. So en ek dink hulle het dit baie goed gebruik. Kom ek sê vir jou, hulle is 'n vaardige span, baie gevaarlik, en hulle is 'n span met baie confidence. So as jy confidence het, op enige gegee dag kan jy berge versit. As jy meer verder wegkom kan sê mense, kom ons dalk lê ouetjie Bram. Vir my voel dit jy weet ons het as Afrikaners, ek dink seker maar in wêreld rugby tot 'n mate, maar mense het altyd gepraat, jy sal nou goed weet selfs van jou dae af en seker reg hierdie bank van voor dit en na dit is mense kry altyd jy weet, dis amper 'n hardlopende loskakel en is 'n skoppende loskakel en ons moes altyd kies tussen die twee, jy weet, dis 'n geval van jy kan nie die een kry en die ander een kry nie en ek meen net per definisie is dit seker eers nie regverdig om dit te sê dat jy twee sulke tipes kry nie, maar ons sit nou basies met hierdie geval hierso waar Manie Libbok, ek meen ek neem aan jy sal met my saamstem, hy ontsluit net 'n agterlyn, jy weet hy weet om die beste uit te kry aanvallend gewys, jy weet hy skep spasie vir die ouens buitekant, hy het vir my 'n oog vir ouens in spasie sit en die spasie sien en dan natuurlik kry Pollard wat amper 'n bietjie meer ek weet nie 'n tactician is en dinge 'n bietjie vaster doen en meer fisiek is natuurlik bal in hand ook en dan meer akkurate korrelpale toe. Bram, hoe sien jy hierdie conundrum soos hulle in Engels sal sê vir die Springbokke? Het ons spandeer die laaste jaar of ten minste 6 maande nou om Manie in hierdie span in te werk. Ek dink ons het so klein bietjie ons styl verander om hom te akkommodeer en 'n bietjie meer weier te speel en nou ewe skielik vra almal vir Pollard en ek dink almal voel daar's definitief 'n nood vir 'n skopper wat meer akkuraat skop. So hoe pas hulle dinge in? Ja, baie interessant. Ek hou van albei spelers. Albei spelers gee vir jou verskillende goed wat jy mee kan werk. Ek glo Manie is 'n ongelooflike talentvolle speler. Ek het dit al gesê toe onder 21 gespeel het saam met Cohen Bosch en Damian Willemse en daai agter in Aussies. Dit was ek vir spanne om teen daai 3 ouens te speel op die aanval is baie moeilik want almal is vaardig. Die bal word goed geskuif. Hulle maak goeie opsies en hulle is almal baie goed met bal in die hand. Manie het bewys dat hy enige span sal aanval na die volgende vlak toe kan vat. So die groot ding is onder seker nou 'n bietjie gesels oor die skopwerk as sulks, maar Manie, soos ek sê, sy probleme het al 'n hele rukkie terug ontstaan en ons wil nou 'n bietjie daaroor gesels, maar Handrey is Mr. Consistency. Die groot ding is net Handrey het vir 6 maande baie min rugby gespeel. Hy kom van 'n kuitbesering af. Gaan Handrey skerp wees in daai uitspelwedstryde? Dis die vraag wat almal moet vra. Gaan hy fiks gewees, gaan sy lyf dit hou? En die groot ding is
hoe goed gaan Andre Paal toe korrel. So daar's 'n hele klompie vrae wat beantwoord moet word en ek glo as die twee jong manne saam kan werk en 'n harmonie kan skep, gaan dit regtig baie goed wees. Die groot ding is net, waar speel jy vir Andre, waar speel jy vir Mani? Damian de Linde is on fire. Jesse Kriel speel die beste rugby van sy loopbaan. So dit gaan 'n interessante skuif wees om te kyk hoe hulle dit gaan inpas, wie gaan wat gebeur, maar soos ons vir Jacques en Rassie ken, hulle druk altyd 'n haas uit die hoed uit. Die groot vraag is net, watter kleur gaan die haas wees? Angus, dit is presies die twee goed wat ek voel is. In die eerste plek, ek dink mense sit 'n baie hoë verwagting ewe skielik op Pollard asof hy, jy weet, 'n 99% skopper is elke liewe dag van sy lewe. Ek dink ons het al gesien dat hy nie noodwendig, jy weet, wanneer hy 'n afdag het, daar is 'n afdag. Ons het in die Britse Leeuwsreeks 'n Mornay Steyn nodig gehad wat amper nog 'n stappie hoër as hy is in terme van sy akkuraatheid. So ek dink mense moenie vergeet dat Pollard nie net 'n ou is wat in sy slaap noodwendig 95% gaan skop nie, maar dan in die tweede plek is dit net dat, jy weet, ons het 'n 7-1 gespeel voorheen, ons hou daarvan om 6-2 te gaan. Nou ewe skielik sit ons met hierdie probleem van almal is, jy weet, wat gaan ons doen? Okay, ons moet vir Mani Libbok heel agter ewe skielik speel en vir Pollard begin, of ons moet vir Pollard op binne senter hê. En kyk, ons almal weet dis 4 jaar wat hierdie ouens beplan. Ons gaan nie nou ewe skielik, jy weet, verdediging setups verander en aanvallende spel. Ons dalk klaar Jesse wat jy moes inwerk in die stelsel in Mani in om nou ewe skielik nog meer veranderinge te maak. Ek dink net dis nie iets wat gaan gebeur nie. So ewe skielik skep hierdie Mani Libbok Pollard 'n bietjie ander probleme. Dieselfde met 'n Damian Willemse, speel so goed op die oomblik op heel agter, maar mense voel as jy 'n Pollard het jy amper 'n Willie Leroux nodig om daai ekstra spelskepper te wees. So dis nie net so maklik soos wat se een van die twee gaan jy speel nie. Daar's 'n paar ander dinge daar agter. Ja, en ek dink vorentoe Hein, as ons nou kyk na kwartfinale, wil nou nie weet die perd voor die, hoe moet dit nou weer, die bring the cart before the horse, maar ons sou ons kwartfinaal speel, en ons wen vir Tonga nou volgende week met 'n bonuspunt. Die vraag nou is, Bram en Hein, is watter tipe rugby gaan die Bokke speel kom die uitklop rond is? Gaan hulle regtig nog steeds so losspeel soos hulle gedoen het? Ek sien daar niemand het gesê dat gaan baie meer losgemale of rolmal bewegings wees vorentoe, wat duidelik sê hulle gaan meer na hulle sterkpunte toe speel. So gaan hulle regtig daai groot aanvallende game speel, of gaan hulle 'n bietjie meer konservatief raak en nie heeltemal afwyk van die aanvallende spel af, maar net 'n bietjie meer dinge tighter maak vorentoe, want dis 'n uitklopwedstryd. Jy moet jou 3 punte vat as hy daar is. Ons het klaar gesien in die naweek wat verby is wat gebeur as mense dit nie vat nie. Jy gaan heel waarskynlik tweede kom veral in 'n tight game. Jy gaan nie iets so teen Roemenië of dalk teen Tonga 10, 12, 13-3 drukkie. So ek dink dis die groot vraag. Op einde van die dag, kyk, die publiek gaan seker hulle koppe verloor as Poly die nommer 10 try kry nou teen, let's say, France in 'n quarterfinal en dalk in 'n semi en dalk in 'n finaal, maar gaan hulle koppe verloor as die Bokke die wêreldbeker wen? As nou wat Mani gedrop is. Dalk nie. Op einde van die dag, jy wil doen wat die beste is vir Springbok rugby, en as jy vir Mani moet drop inconsistency, dan is dit maar nou so. As Poly nou speel teen Tonga en hy slot 10/10, daar's jou bewys. So ongelukkig, en ek het regtig gehoop Mani kom reg later aan in die toernooi self. Ongelukkig het Mani nie homself gehelp nie. Hy het regtig nie homself enige guns gedoen nie. So as dit kom by uitspelwedstryde, jy gaan iemand nodig hê wat regtig 70, 75%, 80% kan skop paale toe. En op die einde van die dag, as jy dit gaan hê, nie gaan jy dalk gou uit 'n wêreldbeker dit geskop word. Ja, kyk, ek dink almal moet weet, ek en Angus is groot voorstanders van Mani Libbok, maar ons het nou ons Sarsie pak gevat die laaste ruk en dit is ongelukkig soos almal sê, weet die punte is wat saak maak. Bram, gaan jy vir ons 'n bietjie sê wat tegnies skort met Mani Libbok se skoppe op oomblik? Ek meen daar's geen twyfel daaraan gewees nie. Die Stormers het 'n trofee gewen en 'n finaal gespeel op die rug van Mani Libbok wat die primêre skopper was van die Stormers en al die toutjies getrek het. Dis nie iets nuut vir hom nie en dit is snaaks om hom so te sien sukkel op hierdie stadium. Ja, jy gaan verskoon as ek so nou en dan net Engelse terme ingooi of dalk oorslaan Engels toe, want dit al my coaching is in Engels, so dit gaan net vir my baie makliker wees.
Die groot ding is Manie het op 'n stadium baie goed geskop. Hy was die beste skopper en die meeste punte aangeteken in verlede jaar en die jaar voor dit sy URC. So Manie het 'n ongelooflike talent, baie natuurlike striker, een van die mees natuurlike strikers wat ek in my lewe al gesien het. Manie se probleem het ingekom toe hy, ek weet nie of hy partykeer as 'n mens ek het sekere reëls as ek jong skoppers afrig. As jy 'n beensessie gedoen het, dan bly jy weg van skop want jou nervous system is fatigue. As jy baie gehardloop het of 'n lang week gehad het, dan probeer jy so ver as moontlik wegbly van skopwerk af vir 48 uur. Ons praat van jou neural pathway. So partykeer is daar obstruction in jou neural pathway. Dit gebeur gewoonlik as 'n ou te naby aan die bal is. Nou as jy te naby aan die bal is, dan as jy jou eksplosiwiteit verloor, omdat jy bietjie moeg is of na 'n lang seisoen, dan verloor jy jou spasiebal toe. Nou kom ons verduidelik dit vinnig vir die gaste. So jou spasiebal toe beteken at the back of your run-up to where you strike the ball in the strike zone. That is where you need to have enough space. If you don't have enough space, you're either going to step out of line, and that's going to activate rotation, or you're going to load high on your foot, on the toe of your kicking foot, and not on the ball of your kicking foot. So what happens now is because you load on the top of too high on your toe, you get up in your power stride. Now that is a problem because this is your kicking arm, your left arm, if you're a right footer. So if your arm gets quick, or if you get quick in your power stride, which is your last step before you kick the ball, then this kicking arm wants to kick. Now this arm pushes your plant foot down, and you're not getting your plant foot far enough past the kicking tee. Now that's where your hip squares in the strike zone, and that activates rotation. Now when you activate rotation, when you get your leg lock, which is timing, you're going to pull it left. If you miss your leg lock, you're going to block it right. So those are the two little things. But Manie, because he lost his space, if you go and have a look, what happens in his follow through, everything that is, all the fatal flaws that I talk about that happens in his approach, it gets activated the closer he gets to the ball because he doesn't have space. So the closer he gets to the ball, you can see those mistakes come out in his follow through. Go and have a look how Manie looks in his follow through. He's sitting down. He's got a knee. His arm is quite high. So the extension on strike, which is power, goes into his pec. And that's why Manie's kicking the ball so high, because he sits when he strikes the ball. And that's the problem, because he actually, when he goes into the power stride, he gets up and not forward because he doesn't have enough space. So that's the big thing. If you have enough space, so the big thing, how did Manie fix it? It's actually quite a good fix, or an easy fix. But let me go a step back. If Manie now kicks the ball, he over-exaggerates the close in the strike zone. So he tries to keep his head down, and that gets him to sink a little bit more deeper in the strike zone. So we talk about staying tall and kick at the ball and be tall in the strike. That means you get extension on strike, which is power, and that extension on strike goes into your core. But at the moment, Manie's extension on strike goes into his left pec. So that means he gets out of the kick so quickly. Go and have a look how he falls to the left. So those are the small little things that if you are a technical coach, that you can pick up on a kick-to-kick basis. You don't have to wait 3 weeks before he gets into trouble. So you fix him from kick to kick, from session to session, and with the movement patterns and pattern breakers that are utilized to be able to keep your consistency throughout your kicking session. Those are the things that you do in your warm-up. So for me, the big thing here is, how do Manie fix it? So it's quite easy to fix. So what he needs to do, he needs to go 30 centimeters back, so he's got a natural body lean. If you've got a natural body lean, that means your body is in sequence in your approach. That means upper body, lower body moving at the same speed, same distance. Okay, so that means your transition towards the ball is consistent, and your transition towards the ball becomes stronger. Now, Manie is quite slow in his first step, and his first step is a forced first step. So he's on his heel. So what happens, his upper body now lags behind. Now he falls into the kick. Now he turns towards the ball. Now he steps out of line on his right foot and opens up. So he gets separation between his left shoulder and his right knee. And when he does that, that means his left arm pushes his foot down, his hip squares in the strike zone, and he pulls it left on when he gets the leg lock, and he blocks it to the right when he misses his leg lock. So those are the things. So how does he fix it? 30 centimeters back, half a meter to his right, and open the same amount. So that means his energy flow complements the energy flow of the ball. That is very simple. So if you have a look at Manie kicking the ball out of hand, he's absolutely impeccable, straight. He hits the 5-meter line from anywhere from his own 10-meter line. So for me, the question is, why doesn't he kick the ball exactly the same off the kicking tee than he's kicking it off or out of hand?
So his energy flows so beautifully because he's such a gifted natural striker out of hand, but on the kicking tee, he's so acute. So those are the things that I think they need to have a look at and get sorted, because all of a sudden now Marnie, because he's so far acute in his approach, he has to kick the ball absolutely perfectly every time to be able to kick the ball straight. So his margin of error is so small. If we get him to be technically smart and understand where he gets into trouble, Marnie will have a bigger margin of error. So you can still make 1 or 2 mistakes, but the ball will still come out straight. Now, if you have a look at these, the revolutions or the rotation on the ball, that means he kicks underneath the ball and he doesn't kick through the ball. So why is that important to open up a little bit? Because if you open up and your left shoulder moves in the strike zone, your foot stays on the same level through the strike zone for longer. That means you can stay in the kick. You don't have to try and force it. It happens naturally because your approach is really, really consistent. So it all comes down to his approach. He's making quite a few errors in his approach. The closer he comes to the ball, the more errors he's activating, and that eventually gets out into in the strike zone. So, and everybody can see it. What really hinders me is Marnie doesn't look comfortable. So he's got this little turn. He looks at the clock. So there's no process-driven process at the moment. I think so everything for him is result-orientated. So if you don't have if you are very process-driven and you understand how to simplify your process, there's no pressure, because all you need to do is go back to your process, kick the ball, stay tall, kick the ball, and kick it as straight as an arrow. So those are the things that I think they need to have a look at. And again, having the experience to be able to work with Marnie. So it's not about changing his kick. No, it's not about changing anything. It's about getting him to understand where he gets into trouble. Off the kicking tee, out of hand, he is impeccable. So for me, those are the things that we need to have a look at. Those are the things that needs to be handled in a certain manner. And somebody needs to get to Marnie that is technically smart to be able to sort him out. Because I tell you now, the chickens are coming to hatch, eh? Ja, okay, daar het ons gaan maar met 'n videoetjie daarso uitkry by hulle. Ek weet nie, ons gaan vir Angus met vra of hy iemand ken. Net vandag Bram daarso Henk sê, jy weet ons almal sien hy kyk so gereeld, jy het self genoem na die klok. Dink jy daar is 'n aspek dat die tyd om pla of ietsie ekstra is wat 'n hindrance is vir hom op hierdie stadium? Ja, ek dink definitief so. Henk is 100% reg. So wat gebeur is, sodra jy nie proses-driven is nie, so ek het baie skoppertjies reg deur die land wat ongelooflik goed is. As jy gaan kyk, vandat hy die bal kry tot hy die bal op die tee neersit, is dit tussen 33 en 35 sekondes wat hy vat om die bal te skop. So sy proses is absoluut embedded. Hy weet presies hoe lank dit vat, hoe om die bal te stel, en dis die groot ding. So Marnie op die oomblik voel baie ongemaklik. Omdat hy ongemaklik is en dit gaan alles oor die result en dis wat in sy kop sit, al wat hy moet doen is maak seker van jou spasie, stay tall, kick at the ball. En wat dan gebeur is, so jy moet net 'n goeie skop, maar op die oomblik gaan dit net oor die result. En dis waar hy op die oomblik so ons praat van fluidity of movement and fluidity of thought. Because if you start thinking about some things, your brain intercepts the link of fluidity. And if you do that, then you get into trouble because you think, I need to do that, I need to strike it there. All you need to do, if you are process-driven, make sure that your process is calculated from point A to point B. If that takes 30 seconds, it needs to take 30 seconds every time. But Marnie feels uncomfortable. He's now fiddling. When he puts the ball on the tee, you can see he's not comfortable with that. So all of a sudden, it becomes a massive problem because of pressure. Now, if you are process-driven, there's no pressure. You go into your process and you kick a good kick, and you know the result will take care of itself. And those are the things that we need to do, that we need to get right. One more thing. I've got numerous youngsters that when they put the ball in the kicking tee, after that, they don't even look at the post. Why? Because they just kick a good kick. They don't worry about anything. And it's incredible to see how well these youngsters strike the ball. Why? Because they've got a great understanding of the kicking skill itself. Where do they get into trouble? How to fix it? Get some pattern breakers and movement patterns, how to be able to adjust, because some of these flaws are embedded. We talk about a neural block. Now, Marnie's got a neural block at the moment, and that's off the kicking tee. It's not his kicking, it is off the kicking tee. And that comes from not having enough space, and his acute angle gets him into trouble. I think that is round about a good summary of what you need to know
I hope he gets it right. Goodness me, I feel for the young man. He's a good kid. He's incredibly talented. And what more? We want to win the World Cup the 4th time, man. We don't want to lose it because of kicking. Bram, ek sien Gerard RW hierso het gesê hy stem saam met JP. Bram sal die antwoord wees vir die skopwerg en Nico van Sail het gesê hulle moet jy maar opvlieg Parys toe en Johan Swanepoel sê hierso Tiaan Swanepoel was by Bram se skopkursusse en kyk hoe goed het hy gister vir Namibië geskop. So daar's definitief fruits of your labor daarso, Bram. Hein, ja, ek is baie ek het soveel skoppertjies reg deur die land, jong ouetjies, ouer ouens wat nou al begin professioneel speel. Dit is ongelooflik om te sien as jy die regte goed leer op 'n vroeë ouderdom, as jy die regte inligting kry op die regte stadium van jou loopbaan, dan gaan dit dan word dit eksponensieel verander dit hoe gemaklik jy is. Nou die ander ding is, ek het in die vorige wêreldbeker en voor die vorige wêreldbeker met Namibië gewerk. Ek het 6 skopsessies met hulle gehad, 3 in Namibië self. Ek het soontoe gevlieg, 3 sessies daar gehad en 3 sessies by SAS in Stellenbosch. Daai jong mannetjies, die loopsjeroukie wat fullback gespeel het, Damien wat skramskakel gespeel het, hulle het deur die hele Afrika Cup en deur die wêreldbeker die vorige wêreldbeker het hulle 43 uit 46 balle oorgeskop. 96%. Nou my maat na 6 sessies en seker omtrent 10 Zoom meetings wat ons die analise hulle stuur vir my videoklips, ek doen die analise, ek wys vir hom waar hy die probleem is en iewes skielik begin sy skoptegniek begin kompak raak. Daar's nie foute wat insluip nie en iewes skielik begin hy gemaklik raak. So dis die groot ding. Ek sê altyd ek wens ek het geweet wat ek nou weet toe ek gespeel het. Ek sou baie minder geoefen het. Ek skop nou ek doen 2 pattern breakers, dalk 3 pattern breakers en dan skop ek die bal van enige plek van 50 meter af oor. Van enige kant af, enige hoekvlag en op 52 voel ek so gemaklik. Ek soos 'n stoute seentjie. Jy kan hoor ek's baie passievol hieroor. Ek soos 'n stoute seentjie. As ek daai eerste 2 balle skop, dan kry ek sulke hoendervleise. Dis soos 'n druk, dis 'n euforia wat jy nie vir iemand kan beskryf as jy jou perfekte skop nie. Jy moet die seuns se gesigte sien as hulle die eerste keer hulle perfekte skop. My maat, dit verander sy hele lewe. So ek is soos ek sê, ek is ontsettend passievol hieroor en is baie jammer dat Mani in 'n wêreldbeker en hy's so talentvol ou dat hy onnodig daai druk moet ervaar deurdat sy skopwerk nie aanpaar is nie. Jy praat van hoendervleis, maar op die oomblik slaan ek uit in 'n nat sweet as ek sien 'n Mani moet oplê paal toe. Angus, die prosesgedeelte, dit was vir my interessant dat jy weet as jy dit onder die knie het dan het jy amper nie die nerves nie want jy kan terugval op jou proses is die hele tyd dieselfde. Vir my is dit Mani is eintlik maar gereeld 'n confidence kicker. Jy weet dit voel vir my asof 1 of 2 gaan en dan is dit 'n knock-on effek van daar af. So vir my is dit net wat dink jy is die effek van 'n Pollard in die groep op Mani Libbok? Is dit 'n bietjie 'n verligting vir hom dat hy weet hy is 'n ou nou wat hopelik 'n bietjie van daai druk gaan afhaal of dink jy dis net ietsie wat nog 'n bietjie effek op hom gaan hê agter dat hy dink jy weet wag 'n bietjie nou my eerste skop af amper is dit as ek hierdie een gaan mis is daai Shepherds hoek is naby hulle gaan my aftrek hier die man hy maak al dit 'n losie langs die veld. Wel, dis nie noodwendig 'n slegte ding nie vir hom. En ek dink meestal nou kan hy by Polly bietjie gaan aanklop en vra luister, gee my 'n paar tips. Hoe kan ek maak? Waar maak ek foute? Maar kyk, daar's niemand anders om hom te help in die squad nie. Polly is nou al aan die 10 wat daar is. Toe hy in die squad gekom het, was hy al 10 gewees. Dis normaal nie. So hy daarom nou iemand om te help in dieselfde posisie in. Eerstens, en ek dink tog goeie kompetisie, gesonde kompetisie bring die beste uit manne uit. So dalk is dit die move van Polly wat nou weer in die squad is. Dalk is dit wat Manny nodig gehad het. Net om daai tipe mindset te kry van ek kan nou nie meer op dinges nie want hier is nou 'n man wat die plek kan vat. En as kompetisie in die squad en is 'n gesonde kompetisie. So ek dink dit is dalk 'n goeie ding. En ek meen toe die squad announce was ons het hieroor gepraat hy. Toe sê ek ook dat ek sal letterlik gemakliker geslaap het as daar nog 'n backup 10 in die squad was. Nou is daar. So ek dink ongelukkig vir Manny nou hy was nou die favourite gewees. Hy het ingekom met 7 caps. Ek meen dis nie baie nie. Ons het al gevra vir hom om in die squad te wees van die Springbokke met die Junie series teen Wallis. Dat dit eers 'n Franstein besering gevat of retirement gevat voor hy ingekom het. En hulle het hom baie laat geblad. Moes wees eerlik daaroor. So sy ervaring is nie wat dit kon gewees het nie, maar hy is nou daar. En ek meen jy weet self, ek is een van sy grootste fans. Al by die Stormers ook. So ek hoop regtig vir die ou. Hy kom reg.
En ek dink 'n goeie ding is as ons vir Tonga wen en ons kom in die kwartfinaal, daar is 'n week af. So die manne hulle kan reset, hulle kan refocus, 'n bietjie die druk van hulle self afhaal, net weer 'n tipe van 'n skoon mindset kry. Begin dan werk aan wat fout is en dan hoop hulle kom kwartfinaal se manne weer okay, want ek glo vir 'n feit as Mani 5/5 kon kry teen die All Blacks op Twickenham en hy kan die groot skoppe vir die Stormers doen in die URC in. Hoekom sal hy nie vir die Springbokke kan doen nou in 'n wêreldbeker? So dalk is dit net 'n geval van hy's dalk net 'n bietjie oorwerk of 'n bietjie te veel stres want hy's al nommer 10 gewees en nou as die druk bietjie af van hom is of hy dalk 'n bietjie kompetisie in die squad, wie weet. Sê nee, ons hoop dit werk vir hom. Op baie ernstige noot gaan ek vinnig net vir 'n 30 sekondes 'n ligter dingetjie doen. So Bramer het daarom self opgebring vroeër. So daarso is ons superbroer mense, die Losgemaal se superbroer. Ons het nou die top 10 daarso beet. So nou skop hy Japan in Samoa wedstryd af. Ek hoop Brendan en Blou Sambok het hulle regte keuses daarin want daai man op nommer 3 is reg om te pounce soos hulle sal sê. So julle beter die regte voorspelling daarin hê of andersins vat ek sommer my eie prys huis toe. So ek hoop almal is daarso reg en ja, ek dink nog 'n klomp ouens het 'n kans in hierdie kompetisie. Mense dink die eerste paar weke is verby, maar ja, ek dink 'n paar opskuddings en omgekeerde resultate kan gebeur nog in die kwartfinale en so aan. So dit is definitief all to play for, soos hulle sal sê. En so vandag as ons kan kyk na die wedstryd wat wag vir die naweek, natuurlik het die Springbokke soos Angus gesê het 'n redelike grof geskit uitgerol vir hierdie en is natuurlik 'n basiese spelwedstryd vir ons. Ons kan nie bekostig om op te slip op hierdie ene nie. Bram, was daar enige verrassings vir jou in terme van die span wat aangekondig het of is dit hierdie mengelmoes amper seker tussen eerste keuses of ten minste ons gewone bomb squad ouens wat 'n bietjie begin tyd kry of dink jy daar's 'n paar verrassings vir jou? Wel, ek gaan nou net al klink soos Eddie Jones. Dalk het die B-span teen Ierland gespeel want hierdie lyk na 'n baie goeie span. So ek sien geen swakpunte nie. Hierdie ouens is 'n klomp eisters, 'n klomp ouens wat ek dink die Tongane kan aanvat. Die bank lyk ook besonder goed. So ja, ek dink ek dink hulle weet hulle moet ook 4-3 druk. So ek dink dit gaan 'n redelike groot telling wees. Ek dink die Bokke by met ten minste 35-40. So Angus natuurlik die groot ene daar Dion Fourie wat bietjie van die begin af kans kry, Bongie wat kan rus vir die groot kwartfinale daarso het natuurlik al baie minute gespeel, maar dis daarom 'n ligter wedstryd as mense dit so kan noem, maar dis 'n groot ene vir Dion Fourie om daai oefening agter die blad te kry as die eerste keuse haker veral as dit by Lynsland werk kom. Nee, ek is baie bly vir hom, veral met die geval met Malcolm wat nou uit is. Ek dink tog teen Ierland het hy baie goed gedoen onder baie groot druk. So dis 'n regte game vir hom nou eintlik maar bietjie confidence te bou en bietjie oefening te kry in 'n high pressure situation. So dit is een goeie ding vir hom en tog as dit later sou kom en sê Marco van Staden kom op van die bank af, hy kan dalk verlang toe skuif. 'n ou soos Sia kan afgaan en enigiets kan gebeur soos daai. So hy's daarom licensed versatile. Maar soos Bram gesê, dis 'n goeie span. Dis 'n regtig goeie span. Dis manne wat al goed gedoen het, al wêreldbekers gewen het al. So ek lyk ook die bank. Dis tipe van insurance policy. Kyk 2007 teen Tonga amper verloor. 30-25 moenie dit vergeet nie. En tog het die bank ons kom red uit dag met JP Peterson en daai net so die pop op die fans stel ek as 'n darm goeie backup op die bank met 'n goeie bomb squad. So ek dink die span se job kan doen om vir ons in die kwartfinaal te kry. En is daai enetjie van JP, ek was gewoon vergeet, dit was ook 'n interessante een om Dwayne op 7 te sien. Ek neem aan is eintlik maar net 'n bietjie Pieter Steffe blaaskans gee want ons almal weet hy's 'n monster vir ons en gaan belangrik wees vorentoe. Ja. Dat jy eers kans gee om klaar te skink. Ja, sorry man. Ja, kyk Pieter het nogal baie hard gewerk al. En hy verdien definitief 'n breek. Maar kyk, Dwayne het al 7 gespeel voor en dink by die Cheetahs destyds so begin het. Ek dink by die Pumas het hy 'n bietjie 7 gejol. En toe is begin afspeel toe hy Kaap toe gekom het. So dis nie vir hom 'n ongewone plek om te speel nie. Maar interessant vir my verlede naweek was om te sien in die coaches box. So
ek neem aan dis seker maar sy job vorentoe nou na die rugby. Hy begin nou al te werk aan sy apprenticeship. Maar ek dink Dwayne of 7 is ook 'n tipe van 'n troefkaart want hy Tongaan is nogal groot ouens en 'n sterk ouens. So dis tipe van 'n match to match, like to like selection om die groot sterk manne teen die groot sterk manne te speel met Jasper op nommer 8. So weer eens, ek dink Dwayne sal okay doen en is nog 'n lynstaan opsie ook. So goeie keuse daar op nommer 7 en natuurlik Jasper kan sy backup wees agter as hulle dalk kan omruil. Miskien gaan Jasper af, Dwayne gaan op 8 toe, Dion skuif na 7 toe as sê Marco opkom. So daar's baie opsies en ek dink dis meer 'n scenario based seleksie ook om net 'n bietjie te skaaf en skuur aan wat kan gebeur in die volgende wedstryde ook. Brom, finale woord van jou af net vorentoe kyk, Wêreldbeker, hoe sien jy dinge uitspeel? Ek weet natuurlik sal jy met jou hart daarso die Springbokke op die einde seker hê, maar hoe sien jy dinge verloop tot daai groot finaal? Ja, ek dink net om vinnig terug te kom na Mani toe. Ek dink die groot ding is wat ek ervaar het toe ek 'n speler was, as ek goed geskop het my spel na die volgende vlak toe gegaan want ek hoef nie oor enigiets bekommerd te gewees het nie. En ek dink dis waar Mani nou is. So as ons daai skopwerk van hom kan uitsorteer, gaan hy net bly klim en bly klim en bly klim. En ek dink hy's so gehalte speler dat hy die beste in die wêreld kan word. So hoe dit gaan uitspeel, baie interessant. Ek dink daar's 'n paar groot games. Ek kyk nou na hierdie Tonga Japan game. Dit is 'n moeilike een om te call. Ek kyk na die games wat voorheen gespeel is, wat die tellings is. So ek weet nie. Ek weet die Japanners het uitgeslaap afrigters, so ek te gaan Japan met 12, maar ek dink is al bietjie te veel. Ek het gekyk hoe Engeland hulle gedryf het. So dis klaar 'n moeilike een vir my om te call. Verder vorentoe, die kwartfinale gaan pret wees. Ek dink die semis gaan nog beter wees en die finaal gaan 'n absolute ongelooflike game wees. Ek dink die intensiteit, ons het nou vinnig daaroor gepraat. Ons het gepraat oor hoe hulle gaan speel. Vir my is dit 'n kwessie van ek dink die spanne wat bal in die hand gaan hê, gaan hierdie keer die Wêreldbeker wen want al die reëls bevoordeel hulle. So as jy bal in die hand het en jy kan druk uitoefen, daar's soveel strafskoppe wat gegee gaan word van ouens wat nie wegrol nie, hoë duikslaa, 'n klomp ander goed wat ek glo die span met die bal in die hand 'n groot voordeel het, maar weer eens, die aerial battle is nog steeds daar. Ek dink dit gaan ongelooflik wees om te sien wat 'n spanne op die einde van die dag gaan bo uitkom. Ek geniet dit. Dit is regtig goeie rugby. Die intensiteit is deur die dak. Die collisions is ongelooflik. Ek geniet dit natuurlik verskriklik. Dis waarop ek myself geproud het. So dis wonderlik om te sien. Ek soos 'n stout kind met 'n speelding wat nog 'n hele rukkie vir 'n maand lank so bietjie uitgestel word. So ek kan regtig nie wag nie. Vir my is dit 'n kwessie van die kwaliteit van die rugby wat gespeel word en ek's regtig opgewonde. Selfs Wallis en Engeland en almal het bewys dat hulle met bal in die hand spanne onder druk kan sit. So dit gaan regtig interessant wees. Ek sien baie uit. Angus, is altyd was lekker om jou hier te hê. Ek wil nie mense te lank hê nie. Hulle wil gaan voorberei vir die wedstryd vanaand en hulle vir oulaas hulle superbroer gaan verander sodat ek lyk my moet doen want ek het Samoa gehad, maar ek dink ek sal maar moet hou daarby. Braaf van Straat, baie dankie vir jou tyd op jou verjaarsdag, sê maar vir die familie en almal. Ons is jammer dat ons jou tyd opgevat het, maar dit was altyd 'n voorreg vir ons om jou tegniese kennis te deel. Dit was baie lekker geweest. Baie dankie vir die voorreg. Dankie baie. Dankie Angus. Waardeer. Dankie luisteraars. Lekker aan almal.